Because of her and my father. My personality is quirky and different and kind because of my mother and how she raised me. You say 3, 3, 3, 5, 3, 5.
recording. Here we are with Gilbert again after great demand of people asking me to please come and have a talk with Gilbert again. He says he does quite sure he's in the mood for singing today, but we're going to just want to ask Gilbert. Gilbert, whistle me something. Don't do. Can you do anything but be happy? Or can you whistle something else as well? Yep, there's a lot of songs I can whistle. I guess I'll whistle another song. Yes, please, Gilbert. The one is calling about John Legend. There we go. It goes like that. Hy voor gaan breek. Breek hy voor. Hy sal nie breek nie. Okay, daar. I can get it underneath my lip. My lip. Oh no. Start to practice. And put this lipstick on. This thing doesn't look any better. But this is what you're not about. Ek wil graag begin met die wonderlike troos. Ons mense woorde en mense troos, hoe goed ook al bedoel, klink ons maar half leeg vir oggend en hol. Die Here se troos uit Romeine 8 vers 37 en tot 39. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe, geen dood of lewe, of engele, of magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enige iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Ons is meer as oorwinnaars en niks kan ons van sy liefde skei. Ek dink ons allemaal wat hier is, saam met Aline, wil so graag vir haar iets doen, beter doen, groter doen, meer omgee. En ook saam met die familie, die dochters, die Cole en Caroline, Neil en Byron, wat inskakel. Weet jy, vir ons saamstem, ons wil iets groots doen, want ons is lief vir hulle. Ons is hier, want ons is lief vir Minerva, dat ek dit toch reg uitspreek. Grootste ding wat enige kind van die Here vir mekaar kan doen, is om te bid. En daarom gaan ek vir geleentheid vir jou gee, daar by die huis, jy wat digitaal inskakel, ons wat hier by mekaar is in die kerk gebou, dat ons begin deur stil te raak voor hom. En kom ons noem hulle name voor die Here. Dis die grootste ding wat enige mens vir 'n ander mens kan doen,
is om hulle name voor die Here te lê. Aileen, Nicole, Caroline, Neil en Byron. Gee 'n paar oomblikke vir stil gebed. Vader, Seun en Heilige Gees, dankie dat U self hier is. Deur die Heilige Gees in ons woon. Die Heilige Gees onder andere gestuur as God se trooster. Dat U by elkeen van ons is. Ook ons wat digitaal inskakel. Here, ons is lief vir U en ons is lief vir mekaar en ons wil mekaar troos, maar ons woorde klink so hol en lig en ja, ons selfs niks seg en dankie. Dankie dat U self vir ons troos. Die Bybel is vol van goddelike troos onder andere hier in Romeine 8, dat ons meer as oorwinnaars in Jesus Christus is. Jesus leef, hy het opgestaan. Hy het ons sonde en dood kom oorwin. Ons leef met hom. Die dood is nie 'n einde nie, maar 'n nuwe begin saam met hom. En dankie Here op 'n goddelike manier deur die Heilige Gees dat ons elkeen van ons maar besonder hierdie familie Aileen, Nicole, Caroline, Neil, Byron, nou sal ervaar hoe U vir hulle vashou en niks hulle van U kruis groot liefde kan skei nie. U liefde wat vir ons sigbaar is in Jesus Christus. Dis menslik, Here, om in oggende soos hierdie te wonder, maar God is liefde, maar ek verstaan nie. Sy was so jonk. Te twyfel, het die Here my regtig lief. Dankie dan vir eindelijk maar die enigste ewige onveranderlike bewys van U liefde. Al doen die lewe met my wat. Dankie vir die leekruis van Jesus Christus. So lief. Het God gekies. Maak nie saak wie en wat ek is en wat ek doen nie. Of dalk soms nie doen nie. God het gekies om elkeen van ons kruis groot lief te hê. Dit maak ons meer as oorwinnaars. En niks, maar niks sal ons van sy liefde skei. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Hy wat die lewe is, die lewe ook na die sterwe. Amen. Saam met u lees ek die begrafnisbrief soos ons dit ontvang het, of dan die familiebrief, in loving memory of Minerva Born 21 March 1965, deceased 24 August 2021. Nou moet ek vinnig somme maak. Sy was net so 22 dae ouer as ek. Dit is dan nog bitter jonk, glo ek, sal julle allemaal met my saamstem. Die familiebrief met hartseer neem ons afskeid van ons geliefde Minerva, dogter, mama, ouma, in die ouderdom van 56 jaar.
Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, en ons berus in die wil van die Vader, wat die lewe gee en die lewe neem. Tot aan die einde sal liefdevolle herinneringe altyd by ons bly. Aileen, Caroline, Nicole, Neil, Byron en Malcolm, yes. Kom ons sing die eerste lied, soos wat u hom ook daar op die briefie het. Heilige Jesus, Heer van die Here. Kom ons staan en ons sing al drie die verse saam, asseblief. Toe vir Aileen vra waaruit moet die troostboodskap vanoggend kom, dink ek was die antwoord voor die hand liggend een van Minerva se gunsteling psalms, Psalm 91. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die voelvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oor dag. Vir pes wat in die donker toeslaan, of vir siekte wat helder oor dag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, tienduisende by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word. Omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jy sal oor leeus en adders loop, leeus en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken sal ek hom beskerm.
Wanneer hij mij aanroep, zal ik zijn gebed verhoor, en zijn nood zal ik bij hem wees. Ik zal hem red en hom in sy eer herstel. Een baie lang leven zal ik hom gee, en oor my hulp zal hij hom verblij. Ik wil vanoggend beginnen en gauw een polis aan jou verkoop. Kom ons noem het een levenspolis. Hoor die voordelen van hierdie polis. Jij zal bewaar worden van dodelijke ziekte. Je hoeft niet bang te wees voor gevaar in die nacht of aanvallen oordag nie. Je hoeft niet bang te wees voor pees wat in die donker toeslaan of ziekte wat helder oordag verdwing saai nie. Geen onheil zal jou tref nie. Geen plaag zal na bij jou woonplek kom nie. Jy sal beskerm word ooral waar jy gaan. Jy sal nie jou voet teen een klip stamp nie. Jy sal oor leeuws en adders loop, leeuws en slange sal jy doodtrap. Jou gebed sal verhoor word, en jy sal verseker een baie lang lewe hê. Daar is hy. Wie van ons wil nie hierdie levenspolis hê nie? Hoe maak ek hierdie polis my lewe, my eie? Ek gee my lewe in geloof aan die Here oor. En ons sien dit. Ons sien op motors die plakker. Hierdie motor word beskerm deur Psalm 91. Wanneer mens lees waar mense oor die coronavirus pandemie gesels, dan kom jy vroeger of later by een verwysing van Psalm 91 uit. Iemand wat sê, ek bid net Psalm 91 oor my en my geliefdes se lewe, dan sal ek okay wees. As ons hierdie psalm lees, dan lyk dit of daar nogal waarheid in hierdie woorde steek. God se beskerming wat 24/7 tot jou beskikking is, jy sal niks oorkom nie. Vers 7, al val daar duisende langs jou, tienduisende by jou, vir jou sal niks tref nie. Vers 10, geen onheil sal jou tref nie. Ek glo daarom, dit is nou altyd, dat jy lus voel om jou hand op te steek, of as jy my selnommer gehad het daar digitaal, vir my te bel, en vir my te sê, maar, wacht nou net so 'n bietjie MG. Iets klop nie hier nie. Paulus was seker een van die grootste getuies van die Here in die Nuwe Testament, en dan verwoord hy sy eie swaarkry en lyding in 2 Korintiërs 11 vers 24 tot 29. Een van die mees toegewyde volgelinge en disippels van die Here sê, ek was in die tronk by herhaling, omdat ek een Christen was. Ons kan amper van Paulus se lewe nie vra, nie wanneer was hy uit die tronk uit, wanneer was hy in die tronk nie, ons kan eindelijk maar vra, wanneer was hy uit die tronk uit, want hy was meer in die tronk as daar buiten. Hy sê, ek was dikwels in doodsgevaar. Sy rug het soos 'n spoorlijn gelyk. 5 maal, sê hy, het ek van die Jode die gebruikelike lyfstraf van 39 houwe gekry. 40 houwe was teen die wet. 5 maal het ek die maksimum plaag gekry, moet een sweep, baie keer met uisterpunte daaraan, omdat ek 'n kind van die Here is. 1 maal is ek in klippe gegooi en vir dood agtergelaat, 3 maal het ek skipbreek gelei, ek het 'n dag en 'n nag lang daar op die stormsee deurgebring,
En so kan ons aangaan, dikwels nachte sonder slaap, honger en dors, dikwels sonder skuiling en bedekking teen die koue. En wat van Minerva? Sy was dan een toegewijde kind van die Here, wat haar kinders van die Here geleer het. Hoe is hierdie psalm dan nou op haar van toepassing, of is het niet? Daar is Afrikaanse woorden hiervoor, en die gemeente weet al, my Engels is baie vrot, maar die woorden wat ek hoor, waarmee sy beskryf word, ook in die video's wat ons net ook gaan sien, vertaal nie so lekker in Afrikaans. Dis woorden soos fabulous. Fantastisch klink net nie so lekker nie. Amazing. Sy is a legend. Een vriend. Sal julle kan getuig van baie, klink vir my van allemaal. Vol vreugde. Die Volksblad berig hier daar gestaan met haar spontane, sprankelende persoonlikheid. Dis die woorde wat daar gestaan het. Met haar sprankelende persoonlikheid het sy 'n groot verskil in mense se lewens gemaak. En toe het sy operasie gehad. En sy het weer seer gekry. En sy is so jong dood. Wat van Aileen wat hier voor my sit? Geld die psalm dan nou nie vir haar nie? Maar tweede kind, enigste een wat oor was, wat tragies sterf op 56 jaar. Enige eerlijke kind van die Here weet, dat die lewe nie so eenvoudig is nie. Dit is doodgewoon nie so dat alle gelowiges lank en sonder probleme leef en ongelowiges se lewens kort en elendig is nie. En ons kan nie net een of twee verse in die Bybel lees en dit net so van toepassing maak. Net een of twee verse in hierdie psalm lees en nie die rest van die psalm ook lees. Ons dan nou net ook in Romeine 8 gehoor, dat die Here nie een versekeringspolis teen swaar kry kry is nie, maar vir ons verseker, jy is meer as oorwinnaar ook oor die dood in Jesus Christus. Ek sal jou vashou in lewe en dood, dit sal jou nie van my liefde skei nie. Ons lees in Psalm 91 vers 15, wanneer hy my aanroep, klink so half asof wanneer roep ons die Here ernstig aan. Dit behoort elke dag van ons leven te wees, maar ons mos maar mense, vooral wanneer hy swaar kry en onseker is, en 'n klomp krisis het, so gelowige beland ook daar. Wanneer sy my aanroep, sal ek haar gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Jy dit gehoor? Christene beleef ook nood. Christene beleef ook hartseer. Christene sit ook vanoggend hier of skakel digitaal in, twee dogters moet vra sonder antwoorde. 56 jaar, maak nie sin uit. Maar in jou nood, as kind van die Here, in jou seer, as kind van die Here, met jou vrae sonder antwoorde, as kind van die Here, los ek jou nooit alleen nie, sal ek by jou wees. Wanneer jy roep, sal ek hoor, in jou nood, is ek by jou. Hoe verstaan ons dan Minerva's gunsteling psalm? Net so in kort. Ek dink die Here of hierdie psalm wil ons opnuut herinner aan wie die Here is.
Sommer hier in vers 1. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en beskerming van die almagtige geniet. Die allerhoogste, soveel groter as ons. Ons is nietig en verganklike klein mensies. Hy is die almagtige. Ons skuiling en ons skaduwee. En omdat hy die alomteenwoordige, die almagtige, ons kan daarby sit, die alwyse, ons het dit nou net gesing, die eerste en die laaste letter van die Griekse alfabet, die alfa en die omega is, daarom sal ons nooit al sy planne, alles hier op aarde, volledig verstaan nie. Doodgewoon, omdat hy God is en ons mense. Hy sê dit self. Jesaja 55 vers 8 en vers 9. My gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle optrede nie soos myne nie, soos die hemel hoër as die aarde, soos my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Daar kom 'n tyd, dis vanoggend, onder andere gelowiges se lewens. Wat ons doodgewoon moet ophou om ons moeg te maak om alles te probeer verstaan. Hy is God. Ons is sy mense. Wat hy verskriklik baie lief het. En in wie se lewens so verseker hy ons alles, hy alles ten goede laat meewerk. Onverstaanbaar. Die alomteenwoordige, die almagtige, die alwyse, die allerhoogste aan die werk. En ons word opgeroep in hierdie psalm, in die tweede plek, wie is die Here? En dan word ons opgeroep, vertrou op hom. Vers 2, U is my toevlug, my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Julle raak gelees, raak gehoorsaam met my. Hier staan nie, U is die God. U is die veilige vesting. Die God op wie ek vertrou nie. Nie het 'n persoonlike geloofsoorgawe gebeur. U is myne. U het my u sin gemaak deur die Seun Jesus Christus en deur die werking van die Heilige Gees in my en daarom kan ek vanoggend saam met hierdie psalm skrywe en saam met Minerva bely ook as vrou. Here, u is my toevlug. My persoonlike toevlug. U is my veilige vesting. Ek het 'n geloof gekies. U is my God op wie ek vertrou. Vandag, vir ons wat hier is, vir julle wat digitaal inskakel, van baie ver af ook, vandag troos die Here nie net nie, maar staan hy ook by elkeen van ons en hy roep vir ons op tot 'n nuwe toewyding. En hy roep deur die psalmskrywer en hy roep deur ons afskeid van Minerva vir ons vanoggend weer op kies die allerhoogste as jou beskermer. As jou toevlug en veilige veste. Moenie hier uitstap as jy nie met die psalm is my God op wie ek vertrou. In die oomblik as jy dit kan doen, weet dan, God is by ons. Dis die een waarheid wat vasstaan in hierdie psalm en dwars deur die hele Bybel. Dit hang nie af van hoe jy voel nie, asof dis normaal, dis menslik. Ook as kind van die Here dat God soms in jou lewe dalk vanoggend voel asof hy ver is, asof hy nie hoor nie, asof hy nie omgee nie. En is reg dat jy in daai dae selfs moet hom gaan beklei, bly net met hom besig. Wat hang nie van jou en my af en van ons lewens. God in sy liefde kies om by ons te wees. En stuur sy seun Immanuel, God, by ons. Maak nie saak wat nie.
Hij is ons herder. Kan ons samen met David belei in groen weivelde, bij waters waar daar rus is. Is lekker makkelijk, want het met mij goed gaan, en my levensmotorkie loop op die gelijk pad, is hy my herder. Maar gaan lees ook, en belei ook vers 4. Jouw vertaling, al gaan ek in het dal van doodskade wee, my herder is bij mij. Nieuwe vertaling sê, al gaan ek dier donker dieptes, U is bij mij. Een actieve, liefdevolle God, wat kies om bij ons te wees, terwijl ons die leven doet. Dis wat hierdie psalm vir jou wil sê. Hy is God, actief, vol liefde vir jou, wat kies om bij jou te wees, terwijl jy die leven met sy opdraande en sy afdraande, met sy wind in jou rug en die wind van voor, wat kies om bij jou te wees. Daarom kan ons, en dis die enigste rede, waarom ons tot rus kan kom, te midden van gevaar en bedreigings in die leven, te midden van onzekerheid en hartseer, te midden van vragen sonder antwoorden, ons kan enige tijd bij hom gaan skuil, en in besonder, wanneer dit voel of die levenspad onrybaar raak, daar glip die woord uit my kop, onbegaanbaar raak. Kind van die Here, Godse versekering, nie myne nie. Kind van die Here, jy hoef nie bang te wees. Vernoembare en onnoembare bedreigings. Alsof vers 6 vir vandag vir ons geskryf is. Jy hoef nie bang te wees vir siekte en epidemies, by die naam genoem in vers 6. Kind van die Here, wees verantwoordelik, maar jy hoef nie bang te wees vir corona pandemie nie, want God is by jou. Hy sê nie, jy gaan niks oorkom. Hy sê nie, jy gaan nooit siek raak. Maar hy verseker vir jou, ek is by jou in voor en teëspoed. Ek is by jou in vreugde en hartseer. Ek is by jou in lewe en dood. Daarom kyk een kind van die Here nooit angstig rond, want God is by ons. Die belofte van een lang lewe wat die Here vir ons sal gee, vers 16, is nie net beperk tot hierdie aardse lewe. As sy kinders leef ons een lang lewe in Godse teenwoordigheid hier en hierna. Ons weet dat dit nie dood of noodlot of toeval was of iemand se fout was wat Minerva kom haal het nie. Haar plek was reg. En toe die Here haar kom haal, om vir ewig by hom te kom leef. Ek maak klaar. Vir elkeen van ons, wat vanoggend vers 2 saam met die psalmskrywer kan bely. U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou, verseker hy vir jou in vers 14 tot vers 16. En hoor mooi, die Here sê nie hier, jong ja, ek dink nog so 'n bietjie daaroor, miskien sal ek het doen, vir my kinders, ek oorweeg dit, ek kyk dan eers of jy gehoorzaam is of ongehoorzaam is, nee, dit staan hier nie. Het is een liefdeskeuse van die Here vir jou as sy kind, 6 maal sê hy in hierdie 3 verse,
Ek sal. En ek vervang, as ek weer hierdie verse lees, die hy, die manlik, met die vroulik, met sy, met haar. Godse belofte, ook vir Minerva. Omdat sy my lief het, sal ek haar het, sê die Here. Omdat sy my ken, sal ek haar beskerm. Wanneer sy my aanroep, sal ek haar gebed verhoor. In haar nood sal ek by haar wees. Ek sal haar red en haar in haar eer herstel. 'N baie lang lewe, 'n ewige lewe, sal ek vir haar gee. Oor my hulp sal sy haar verbly. Amen. Kom ons kyk nou na 'n paar video's met huldeblyke wat ons ontvang het van Nicole en Caroline en ook van Frida. Ek wens ek kon daar wees vandag saam met ouma om ouma se handjie vas te hou. Maar ek weet ouma het vreeslik baie support en ouma is fyn vandag. Ek het nie gedink ek gaan 'n dag kry waar ek my ma moes groet nie of so vinnig nie. En ek het al heel wat gehuil en ek het al so baie teks gedoen. So ek gaan baie hard probeer om nie te huil nie. Ek het nou 'n besonderse mooi plek toe gery vandag vir mamma. Of vir mamma ook baie te sê. My ma was 'n baie baie groot deel van my lewe. Sy het in fact het sy nie al aan my voorgestel. So toe ek 16 was, het sy huis toe gekom en sy het gesê ek moet soms daar toe gaan, ek moet Vaneel ontmoet en ek te sê toe vir my mama, luister, ek het ander planne. Ek wil nie, jy weet, winkel toe kom nie. En ek besef nou ek praat Afrikaans, so ek gaan oorslaan na Engels toe, want ek is seker daar is heel wat mense op die livestream wat Engels is. So I said to my mom, mom, you know, I have other plans. So she said, no, you can't be rude. I've already organized with Neil. You have to come and meet him at the shop. So I did. And 22 years later, I'm married to this wonderful man. And we have a beautiful child, Byron, and it's all because of my mom. So my mom is a legend. She's legendary, and I've just realized it with all the wonderful messages that I've received and read about her. She's touched so many people's lives. And I'm fortunate enough to be able to call her mom and to be her daughter for 37 years. She's been an inspiration. She's been my best friend. She encouraged me in so many difficult decisions I had to make in my life. She encouraged me. She teached me
to take risks. Or she, you know, she was a person that said, you know, take risks, be yourself, never change for anyone. So I am today who I am because of her. I am where I am today in Auckland, New Zealand, because she said to me, take risks. She loved Jesus with her entire heart. She taught me how to love him. And she said to me, never fear anything in life. I'm super grateful today for every memory, for every joke, because she had such a sense of humor, for everything I've shared with her. And I know today that she's in heaven. I just know, I have no doubt. She's having a good time up there with friends and family. And I can't wait for the day that I see her again in heaven. And I create new memories with her in heaven. Byron and Neil's here today as well. And we just all want to say, we love you and we're going to miss you. And enjoy your time in heaven. Hey. We're going to miss you. We love you. You've got your rest of your life in heaven. And we're going to miss you so much for everything that you've done and listening to us and everything you meant to us. Give her a kiss. We love you. Love you. Bye. Bye. Nomi. Love you, Nomi. Good morning, everybody. It's with an extremely sad heart that I make this last final recording with regards to my mother. She was an amazing person, an amazing mother, but ultimately she was also my best friend. And not just the family, but the world at large has lost somebody very significant that had an impact and left a legacy on many people's lives. And Minerva will surely be missed. I want to say that without her, I would not be the person that I am today. The sacrifices that she has made with regards to me being able to complete my degrees, I will never ever be able to pay back to her. And it's with a heavy heart that I say, I love you, Mama. And I will miss you every single day of my life. Hi, my name is Frida. Ek was saam met Minerva op school van standaard 7 tot matriek in Vrouensby. Ek wil net sê dat dit is net een woord om Minerva te beskryf en dis fabulous. Minerva, gaan jou baie mis en jy lewe voort in my gedagtes. Ek wil hierdie geleentheid ook vat om vir Tannie Eileen te sê, baie dankie vir alles wat sy vir ons gedoen het toe ons tieners was. Ek het nie 'n ma gehad nie, maar Tannie Eileen het my altyd so welkom laat voel. En sy was ook 'n fabulous ma. Op die begrafnisbriefie, die volgende woorde, 'n brief aan my kind, my hartjie, jy is mama se als, daar gaan nie 'n dag wees wat ek jou nie verlang nie. Ek weet jy baljaar saam met die engele, ek sien uit na die dag wat ek jou weer kan vashou, lief jou met my hele hart, my kind, van mama. Familie het my gevra om net kortliks die bedankings te doen. Hulle bedank alle familie en vriende vir die hierwees, vir julle ondersteuning. Dankie vir almal wat goed was vir mama, vir Minerva en 'n verskil gemaak het in haar lewe. Dankie vir ouma Aline se vriende wat haar ondersteun en
vir haar lief het. Ons lees saam die begrafnisformulier, geliefdes in die Here Jesus Christus, ons hemelse Vader het dit so beskik, dat Minerva deur Jesus Christus van ons na sy hemelse Vaderhuis geneem is. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies. Dit bring natuurlik hartseer en pyn. Haar plek is leeg. Daarom treur ons wel, maar ons treur nie soos ongelowige mense wat geen hoop het nie. Die Here gee self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart, hy staan ons met sy liefde en krag by. Hy beloof om die pad na vandag verder saam met ons te stap. Hy los ons nooit. Hy is by ons. Die Here Jesus sê in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Wie my glo sal lewe, al het sy ook gesterwe. Wie my glo sal lewe, al het sy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, en kan ons as gelowiges spottend uitroep in die woorde van 1 Korintiërs 15 vers 54, dood waar is jou oorwinning? Dood waar is jou angel? Die dood vir ons as kinders van die Here is soos 'n by sonder 'n angel. Mense sterf nog, ek en jy gaan ook sterf. Maar daar is geen bedreiging meer in die dood nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en vanoggend weer, soos ek reeds gesê het, vir ons as sy kinders tot 'n nuwe toewyding. Die dood roep ons allemaal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgestaan het. Daarom sê ons saam met Paulus, Romeine 14 vers 8, as ons lewe, leef ons vandag, nou, hier, tot eer van die Here, en as ons sterwe, sal ons dan sterf tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Ons sluit af met die gebed wat Jesus Christus self vir ons geleer het. Hy is afgedruk hier op die blaadjie, die ons Vader gebed. Kom ons sing dit staande, en dan bly asseblief staan vir die uitspreek van die Seun van die Here.
Die genade van die Here Jesus Christus. En die liefde van God wat bij jou is. En die troos en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal, maar in besonder by Aileen, Nicole, Caroline, Neil en Baren wees.